Dit is my baie lekker, die diere, om met die diere te werk en om die nuwe kinders te ontmoet en dis vir my baie lekker en omdat ek op 'n plaas groot geword het, is dit nogals lekker en my pa boer met beeste. So ja. En jy skou in die vleisbeesklas, né? Nee, in die suiwelbeeste, Suiwelbeeste. met die jerseys, ja. Okay. En die heel lekkerste vir jou tot dusver van wat jy jeugskou gedoen het, wat was vir jou hoogtepunt sover? As ons by die SOS deelneem, die kinders wat mens ontmoet en die span, alles wat jy so saam met die span doen en so is my bitter lekker. In 'n sport vir julle kinders om aan deel te neem? 'n Kind wat met 'n dier werk, 'n kind wat die voorreg het om met 'n dier te werk, is net vir my persoonlik 'n beter gebalanseerde kind. Ons bly op 'n plaas met baie diere en die voordeel van jeugskou is dat, kom ek gee jou 'n voorbeeld, 2 weke terug het ons Loetswil skou gedoen. Toe het my dogter was in die koshuis, ek het haar perd gelaai en in die skou toe gevat en by die skou het Emma haar perd gevat, gewas, getrim, gegroom en geskou. Self opgesaal, self afgesaal, self koud gelei, dis jeugskou. En ons kampioen, Julies van der Kolf, Namakwaland.